Die reaksie tussen waterstofgas en jodiumgas bereik ewewig in 'n geslote houer volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Watter grafiek toon die verwantskap tussen die hoeveelheid waterstofjodietgas by ewewig en die druk in die houer by konstante temperatuur? Die korrekte antwoord is A. Aan die reaktantskant sit ons met waterstofgas en jodiumgas. Aan die produkkant sit ons met waterstofjodietgas. Al die reaktante en die enkele produk is dus in die gasfase. Nou as ons druk verander, tel ons die aantal mol gas. 1 mol waterstofgas plus 1 mol jodiumgas. Met ander woorde, 2 mol gas aan die linkerkant. Aan die regterkant is daar ook 2 mol gas. En dit beteken dat 'n drukverandering geen effek gaan hê op die ewewigsposisie nie. So die hoeveelheid waterstofjodiet bly konstant ongeag hoe ons die druk verander. So as jy kyk na A met 'n toename in druk, die hoeveelheid waterstofjodietgas is 'n horisontale lyn. Dit beteken die hoeveelheid bly konstant. Die korrekte antwoord is A.